Ons het sopas 'n wildernis staptoer hier in die Krugerwildtuin gestap. En dit is iets besonders. Want jy stap saam met 'n gids tussen die diere in die veld. Maar is ook nogal bietjie angswekkend. Want jy stap hier by die leeu's en jy stap by die buffeltroppe en by die olifante verby en jy wonder, is dit veilig? Al is daar twee mans met groot wapens. En toe skielik, net die dag voordat ons begin stap, gee die Here vir ons 'n besondere teks wat die mense angs rustig maak. Psalm 91 vers 11 tot 13 sê, God sal sy engele stuur om jou te beskerm. En dan staan daar baie spesifiek, jy sal verbrullende leeu's verjaag en giftige slange doodtrap. Is skielik is daar 'n groot stuk rustigheid, sodat ons kon uit die voertuig klim en begin loop, want onthou, om uit 'n voertuig uit te klim in die wildtuin is nogal angswekkend, want jy's uit jou beskerming uit. En ons het geloop verby die groot buffeltrop. Ons het nie 'n enkele slang gesien nie. En die leeuwyfie wat nogal kwaad was, wat gegrom het omdat ons te naby aan haar welpies gekom het en selfs 'n vals stormloop gemaak het, daai leeuwyfie het omgedraai en ons was veilig. En ek het maar net besef, die Here gee vir jou angs op jou regte oomblik, gee hy vir jou sy troos en sy versekering, ek sal vir jou beskerm. In die Krugerwildtuin of waar ook al in die lewe jy is, mag jy ook vandag 'n gemoedskalmte kry wat die goed wat jou bang maak hanteerbaar maak, en dat jy die Here se engele en sy beskerming sal beleef. Seënwense hier uit 'n nat en koue Krugerwildtuin.